Goeiemôre, Dok Matt wat praat. Gister ry ek bietjie op die platteland en wat vir my so opsigtelik is, plate en plate en plate kosmos. Die mooiste kosmos, pink, pers, wit, en hulle staan almal skouerhoogte en hulle staan in pronk in die wind en dit is net te mooi om te sien. En ek vra myself die vraag, wie sorg vir hulle? Wie gee vir hulle water? Wie het hulle geplant om op te kom? En ek besef, dit is deel van God se groot skepingswerk. Maar u sien, hierdie kosmos dra een groot boodskap uit. Dit is die aankondiging van 'n nuwe seisoen. 'n Nuwe seisoen wat besig is om aan te breek. My liewe vriend, in u lewe is dit dalk tyd vir 'n nuwe seisoen. Daar is 'n nuwe seisoen wat kan aanbreek in u lewe. En u moet net rondom u kyk, want die Skepper wat in beheer is, is die een wat hierdie nuwe seisoen in u lewe gaan laat plaasvind. 'n Nuwe seisoen. En in hierdie nuwe seisoen kan u terugkyk en sê, kyk, die ou dinge het verbygegaan, alles het nuut geword. So met hierdie nuwe seisoen kan daar nuwe dinge in jou lewe gebeur, mooi dinge. Dit kan blom soos die kosmos, kan dit blom en dit kan lieflik wees. So moet nou nie vaskyk teen gister en die tyd wat verby is nie, maar kyk voor jou en sê dankie vir hierdie nuwe seisoen wat in my lewe nou plaasvind. Vader, ons eer U vir die nuwe seisoen wat in ons lewens nou plaasvind. Herlewingsgroete.